kampie, dit gaan jou geluk bring en nader aan die Here bring wat jou lewe totaal gaan verander. Die kamp was awesome geweest. Ons kon nie vir beter gevraag het. Ons het nuwe mense leer ken en ons is excited vir die volgende kamp. Ek het 'n ou persoon hier ingekom en nie uitgegaan. Was nogals great. Gaan nie hokkie. Wat die kamp vir ons gedoen het, wat die leiers ons jaar gedoen het. Het was baie great. Die kamp was great. Jo, ek voel ek wil hier is dran. Dit val in jou lewe. Ek het nader aan die Here gegroei en ja, dit is 'n belewenis. Woew! Ja, ek moet kom volgende keer. Kom net. Ek bel op jou. Kom na die kamp toe. Dis die beste ooit. Ja, as jy nie gaan kom nie, dan gaan 'n moeilikheid wees. Die kamp is inspiring. Jy wat nie is, jy mis uit. Kom na die kamp toe. Dis 'n lekker kamp, mense. Ja, sê.